Hulle sê daarso dat if Israel is pushed to the brink, Tehran, Damascus, Beirut, even European cities could be hit. Submarines, airstrikes, hidden silos, the means already exist. The world teeters on a nuclear knife edge. If the Samson option is triggered, there's no way going back. When Israel said never again, they mean it. En ek stem daarmee saam dat dit vir ons 'n baie groot gevaar inhou wat die wêreld aanbetref. Want as daar en dit is eintlik nog die heeltyd my waarskuwing gewees. In beide Rusland en Oekraïne, Israel en Iran, gaan dit nie oor wie wen nie, maar wat gaan die gevolge wees vir ons, vir my en jou op die grond, wanneer enige van daardie twee gevegsteaters sou oorgaan na kernwapens toe. Tans lyk Israel die naaste daaraan, maar wanneer dit sou gebeur, het sy in Israel of in Oekraïne, dan gaan die ander streek ook in 'n kernoorlog inbeweeg en dit gaan die hele wêreld soos ons dit ken vernietig.